Een kind wat sonder een pa groot geword het, jy dink, ma en pa is geskei, of dit het skeef geloop en hy is dis voorbij. Weet jy, die kind loop vir jare voor en toe in sy leven met die pijn en met die seer. Hulle moet vier keer meer aandag en gehelp word, vooral in die area van emotionele trauma en dit wat hulle beleef het. En weet jy wat, daar die manne is vandaag al groot manne, van hulle is jong getrouwd, van hulle het al klein kinderkies, van hulle se kinders is al groter. En omdat hy een man is, ek moet een pa wees, ek is een pa. Ek het een kind nou, ek is een pa, maar weet wat, die binnenkant is hulle stikkend. Ek sien het van een groot manne, ek gee om of hy al grijs haar het, voor en toe kom, op hierdie mat neerval, en net breek, net absoluut oopbreek, dan weet ek, dis net die Heilige Gees, ek sê, dis net die Heilige Gees, wat die persoon kan gezond maak, en meestal, dis jare wat, dis goed wat jare terug, 30 en 40 jaar terug, mee geloop word, want dan word nie geleentheid gegee, dan mag jou oor gepraat word, want dis een skande. My dierbare broer, sister, egskeiding is moeilijk vir alle kinders. Maar luister nou mooi, dit het verwoestende uitwerking op die seuns. En ons is geslags georiënteerd vandag, ons gaan net oor die man en die seuns praat vandag. Egskeiding het een groot uitwerking op al die kinders, seuns en dogters, maar die seuns kry die swaarste. Die seuns kry die swaarste. Hulle loop jare daarna nog met soveel pyn. Goed, kom ons kyk. Wat is die basiese probleme? Ek het ook so klomp negatieve goeders hierso, maar ek gaan omtrent nog net een bladsy van dit hanteer en gaan ons oor na die positieve, na die antwoord. Die basiese probleem. Goed, basiese probleme, gebrek aan dissipline. As die discipline nie. Dis die basiese probleem. Die ander groot probleem is die afwesigheid of die passiviteit van die vader. Die volgende probleem is, en sy seun nie leer wat het is en wat het vat om 'n man te wees. Dis 'n probleem. 'N seun moet dit geleer word. Is vir my so mooi as ek hoor manne in die gemeente vat hulle seuns, is net hulle en die seuns en hulle gaan allemaal vis vang of wat ook al. Ek nou dag oor die vis vang gevra. Hier is 'n yes vir die vis vang. Probeer dit net op 'n Sondag doen nie. Okay, doen dit 'n Sondagmiddag. Okay. Maar dit is so belangrik dat wanneer laas het pa en seun bietjie tyd gehad om bietjie dinge te doen wat 'n pa doen, wat 'n man doen, laat jou seun sien hoe word dit gedoen. Jy wil sy kop van sy lyf afklap omdat hy nie die hamer ordentlik vashou, maar jy het nog nooit jou seun gevat en sê, luister my seun, hierdie stuk slaan jy mee en dis die steel, en as jy agter aan die steel vashou en jy tel op, het jy lekker gewig, jy vat nie hamer voor in die punt en kap en spyker in. En moet nie vir hom sê jou onnoosele ding. It's the other way around. Jy het hom nooit geleer nie. En soos jou kinders, ma is baie goed met hierdie. Ek weet nie al, maar hulle, jy weet die kind, hy weet nog nie om 'n glas mooi vas, hy gaan 'n paar glase laat val, hy is nog geen groot kind nie, maar leer om 'n glas vas te, en leer om die ander hand los, nie nog iets in die hand, die pop in die hand, en die glas in die hand, maar dit moet geleer word, maar as het kom, luister, die ma leer die seun wat het is in die huis, die badkamer, die kamer, hy word al die huislike goedes geleer, maar as het buiten kan die huis kom, leer die pa sy kinders niks. Hy word nooit tyd saam gespandeer nie. Ek vat hier die afgelope tyd wat Louis die TV-werk vir ons voorbedien, en ek gaan leer in sy kamer op sy bed aan die onderkant, en dan kyk ek terug op die skerms. En jy kan nie glo hoeveel tyd spandeer ons saam, en alhoewel ons verskil, en sy idee en my idee is hemelbreed verskil, en dit is wonderlik, maar die wonderlike is om as pa en as seun te bond, en te bond, en te bond, en sy dinge saam te doen.
Nou, vraag vir hom, hoe gaan het daar by die school, of hoe gaan het met die meisje, of gaan het daarin? Gaan niks aan. Ja, hulle sê altyd so antwoord, bly net weer vraag, nou gaan hulle praat. Hulle praat misschien so eerste slag, soos jy nie, okay. Goed, ons moet ons seuns leer, om op te groei, so seuns, dat hulle moet leer wat het om te doen. Die probleem is, seuns, se algemene probleem is, dat hulle vaders is net onbetrokken nie, maar ma probeer nou hierdie gap vul. Daar is een rol, daar is een plek wat die pa moet vul, en nou omdat het leeg is, en die pa passief is, of die pa afwezig, nou probeer die ma die gap vul, en ma, kan hier die pastoor vandag vir jou sê, jy kan nie pa en ma wees nie, kan ek een amen kry? Dis Godse genade al klaar dat jy net ma is, dat jy moeder is, ek stem hier saam, en as jou man afwezig, bid vir hom, asseblief, moet nie vir hom preek nie, en moet ook nie my preek hier vat, en nou hier uitgaan en vir hom gaan preek, want jy gaan sê wat jy graag vir hom wil sê, en nie wat eindelijk, en ek kom altyd in die moeilikheid, want die pastoor het so gesê, nou is die man al klaar kwaad vir my, nog is my hand geskit nie, dan doe het, ons preek hier klaar, hierna gaan doen jy wat jy in jou hart voel om te doen. Die groot probleem is, nou het ons die probleem dat seuns 80% meer tyd spandeer saam met sy ma of saam met vrouwens, en hulle weet nie hoe om te act as het kom om op te groei as 'n seun en as 'n man nie. Kom, ek vraag jou, julle weet, kinders leer by example wat hulle sien, doen hulle. Jou seun loop amper of doen ietsie soos jy, jou dogter doen ietsie soos jy. As 'n seun vir 80% van sy lewe net blootgestel word aan ma, of ouma, of tannies, of net vrouens, hoe gaan hy act? Hoe gaan hy act? Soos die vrouens. En dan morgen word hy kind by die skool uitgeskel vir iets wat hy nie is nie, nie naast hom by is nie. En dan is dit nie sy skuld nie, dan is dit een pa wat nie sy plek ingestaan het nie. Een pa wat nie die man gehelp het nie. Dis hoe een man act, dis hoe een man dit doen. Gewonder, dit bring soveel confusion, het bring heeltemal, ons kinders is so confused. En dan val hy maar oor na die voorbeeld wat hy die meeste gesien het. En ek sê weer, ons dank die Here vir wat ons moeders doen, maar ons vaders kan nie verskoon word van hulle geweldige verantwoordelikheid. Luister, nummer 6, die gevolg is, manne raak meer en meer hulpeloos en bly groot kinders. Hoor jy wat ek sê? Manne is al groot met 'n harde baard en hy kan amper nog niks vir homself doen nie. Hoekom? Omdat ma altyd alles vir hom gedoen het. En nou trou hy met 'n vrou, en die vrou het haar verantwoordelikheid, en hy kan nie sy verantwoordelikheid uitleef nie. En as sy hom nie help nie, alles vir hom doen nie, ek meen, dan is daar groot probleem in die huis. En nou as jylle aanmeld en sê, en jylle wil fliek gaan kyk, en hulle vraag vir hoeveel kinders, dan sê jy 3 kinders, nie, nog 1 kind. Is eintlik 4 kinders, hulle wil nie groot word nie, hoekom? Want ma het hulle net die hele tyd genutje, en pa is die een wat sê, nee man, kawa, nou is jy een groot man, nou dit of dat, he? Maak het vir jy sin. Dit is jou vrou, en dit is hoekom baie, en ek weet, hierdie is een algemene sê ding, ek het vir my vrou troetel woord, ek sê vir haar engel, ek dink sy sê engel, of ek het so gedink toe sy, ek sê vir haar engel, maar en baie mense neem my kwalik, iemand het enig oor die TV vir my SMS gestuur, sê jou vrou kan nie engel wees nie, sê ek man, jy is nie getrouwd met haar, hoe weet jy, maar nou die ander, nou dis nou my probleem wat ek het, die ander probleem wat baie van julle het, nou noem jou vrou mama, mama, gin mama vir, wat sê mama, ok, my liewe hemel, jy is nie met jou mama getrouwd nie,
En hoe lang jy, hoe meer jy vir haar sê mama, hoe meer voel sy soos mama. En jy bly groot seun. Is erg hier, joh. Mama, oh, pastoor, ek sal vir jou sê, ek wil net eers hoor wat sê mama. Dit is aanvankelijk mooi, maar wie wat sielkundig het het uitwerking? Dit sê vir my iets, sy is jou ma en juist die groot seun. Gaan wonder ons mans word nie groot nie. Sê vir haar, gogga, koekie, enige ding. Wat sy naampies is daar nog? Duyfie. Nog een? Wat? Blommiekie. Ach, blommiekie. Oké, my blommiekie. Oké, sikke dinge. Ja, maar enige iets. As ek, meneer, ek sal vir jou antwoord gee. Ek wil net hoor wat sy mama hoor. Ek wil net hoor wat sy mama by die huis. Ek sal gauw vir mama bel. Dis gaan jou ma. Is jou vrou. Is jou vrou. Is jou opmaat. As ons by die goed gaan kom, dan weet ek nie. Dan weet ek nie. Luister. Van die man uit die tuiste en armoede, geweld en selfmoord is aan die orde van die dag. Wie wat sê groot saadse, in my generatie het ek nooit in my lewe dinge gehoor, soos jong mense wat jong mense doodmaak. Maar kom ons wees eerlijk, vandag maak jong mense dood op die school. Ek meen, ouwens gaan sommer, as die ou nie tevrede is, vat hy sommer gun school toe. Ons het nooit van hierdie goed gehoor, dit sê vir my, iets het gebeur, ergens het die paas onttrek, alweesig, die discipline, my broer, my sister, man, jy sal net een plastic gun probeer in jou tas sit, en my pa sal op dit afkom, jou velle sal waai, maar jy sal onder discipline staan. Jy gaan school toe, jy gaan nie na speelplek toe nie. Kom aan, kerk. My pa het my nooit getroos, ek sê, maar die juffrou het my dit, hy sê, man, sy moes jou meer gevoeter het. Oké, jy weet. Goed, maar luister gauw mooi, armoede, geweld, selfmoord. Kinders van 10 jaar tot 14 jaar het die afgelopen tyd 300% toegeneem in selfmoord. 300%, dis onder seuns. Onder meisies, 200%. Wie hoekom is het erger onder seuns? Omdat een seun een ego het. Omdat een seun sy ego vir hom baie belangrik. En as een groepsdruk of een klomp seuns om begin afmaak, jy is een sissie en jy is een die en jy is een dat, dan breek jy sy selfmoord. 300% is besig om te stuig in selfmoord in die areas. Lieve vader, kan hierdie kerk begin bid vir ons families, kan ons begin bid vir ons skole, kan ons begin bid vir ons regering, kan ons begin bid vir ons ouers, vir ons onderwijsers, dat die Heere ingryp, kan ons dit doen, kom ons staan, gauw op, ek voel die Heere wil help in die plek, dierbare vader, ons hanteer vreselike goed, ons maak groot goed oop hier, maar bid aan die bloed van die Heere, ons beskerm vanmorgen, Heere, ons verstand sal toemaak, en waar hierdie goggas en hierdie verkeerde bedrijf hier aan die gang is, want ons het optraan in die troon van God, en sal sê, Heere, waar daar weer een kind een negatieve gedachte kry, ek sal my soms self doodmaak, of soms self woordpleeg, bid ek, Heere, dat die engel van God, by die kind sal stilstaan, dit sal weer hou, en dat hy by die Heere sal uitkom, en sy vader in die hemel is ontmoet. Ek bid het en ek vraag dit in Jesus naam, amen. Kom ons gee die Heere groot lofoffer. Baie dankie, kan die sitplek neem. Goed, nummer 3, die inpak is so groot, dat die rol van die man is besig om te verander. Ons het nou na al hierdie goed gekyk, maar nou, dit het die uitwerking op die man. Nummer 1, as drie areas waar jy jou rol as man moet uitleef. Die eerste een is, jy moet actief wees, jy moet daar wees, jy moet teenwoordig wees, maar die teendeel is nou, manne word passief. En een van die redes is, hulle kan miskien groot posities by die werk beklee, by die werk kan hulle die shots kies, en die shots roep, maar as het by die huis kom, dan weet hy nie, hy het opleiding by die werk gekry wat om te doen, maar hy het geen opleiding by sy huis nie. En nou staan hy maar terug en sê, jong, jy weet beter, jy weet altyd beter, so, gaan jy nou maar aan. Die groot probleem is,
huise ervaar in 'n sin 'n pa wat daar is. Maar hy's, soos ek genoeg al gesê het, hy's passief. Hy het geen deelname in niks in die huis nie. En ek wil u vra in die naam van die Here om op te staan vanmôre in die gees en fisies by jou huis. En voor daar besluite gemaak word, moet jy eers geken word in daai saak. En neem 'n besluit en sê, jong, okay, is julle wil nou McDonald's, ek wil eintlik 'n pizza hê, maar is all right. Maar ten minste as jy geken, so jy neem besluite saam. Moenie jou onttrek die hele tyd nie. As jy agterkom, dan is die huis myle ver en jy staan terug en jy is so passief. Nou bring dit die volgende probleem. Dit ontwikkel omdat die kinders handvol is en die kinders moet gedisciplineer word deur die vrou en die kinders moet sag en troetel wees vir die vrou, vir die kinders, daar moet kos gemaak word en is skool en is werk en is al hierdie dinge. Nou ontwikkel ons vrouens in wild woman welle tannies, hulle is nie hier nie. Hulle is nie in Witbank nie. Hulle is in Ooseinde. Alright. Wild woman. En hoekom? Hulle is nou kwaad. Hulle is angry. Hulle is frustreer. Dis ek kom partij sommer by skool en stap en sê, juffrou, ek wil sommer niks hoor nie, want dit en dit. Eindelijk gaan dit nie eers oor die sommetjie wat hy miskien 4 punte moes gekry, wat die juffrou hom net 2 gegee. Sy is angry. Sy is frustreer. Sy het een man, maar al wat hy kan doen is vir 'n koue bier vra en waar is die remote? Dis al wat hy kan vra. En die kinders moet eet, die kinders moet gebaad, die kinders moet in die bed kom. Daar's nie eens tyd vir Bybel lees, daar's nie eens tyd vir bid nie. Ons môre opstaan, ek moet by die werk wees, ek moet 'n presentasie vir die werk hê. Vrouens raak wild, heeltemal wild. Want hulle voel afgeskeep en hulle is frustreerd en vroue het geen geestelike leiding wat van hulle man se kant af kom nie. 'N Vrou wat nie deur haar man geestelik gelei word nie, ontaard in 'n diertjie. Hulle nels groei en die horingkies kom uit. Dit is 'n oulike diertjie, my diertjie. Kom nou, wie is nou by my, is dit reg? Maar 'n man wat geestelik leiding vat, en sê my vrou, jy hoef nie te worry of ons kerk toe gaan op dit, of dis, staan jy terug, gaan polish jou naal, so wat ook al. Looi, Alida, ek wil half wil ek ry vir die kerk. Nee, maar dit, jylle sorg dat jylle half hier is, ek ry met of sonder, jylle sorg dat jylle hier is. Onmiddellik kan sy haar besig houd met ander dinge en haar naals hoef nie te groei nie en haar horings hoef nie uit te kom nie. Sy hoef nie so wild te wees nie, want wie wat, 'n ma kan gil en skree en wild aangaan en kinders draai nog steeds maar nog net om en sê, ag, die ou lady, jy weet. Maar 'n pa het die autoriteit in die gesag, sê, Louis, ek het klaar gepraat met jou, hoor. En as ek omdraai en ek net die gevoel of die onderskeiding hier achter, ja ba, ja ba, ja ba. En hy doen dit. Manne, dis gegee vir julle. Dis gegee vir julle. My vrou rol haar oor, vader weet, sy lyk soos Deben, wie is daar aan huis sy oor, wat so groot was? Sy vertel, vanaam is ons nou by mense keier, want sy nou smart wees, sy kan nou nie hard praat met die kinders. Hoor jy, daar rol sy die oor, ek sê vir jou, sy lyk soos Deben, wat hier uit die nacht uit kyk vir jou. En ek doch so, man, Loei, ek en jy gaan gesels by die huis, hoor. Oma, kyk om die tafel, ek gee nie op wat hulle, ek en jy gaan gesels. As in die kaart klip, al gaan ons nog, ek en jy gaan gesels, by die huis. Nou so 3 kilometer, pa, Louis, ek het jou gesê, ek en jy sal praat by die huis. End of the story, en moet nie jou mind change nie, moet nie jou mind change, jy sal met beloof, doen het. Hulle vat kanse en hulle kan nie onder discipline staan nie. Jy maak een rebel groot. Een rebel is iemand wat sien en kan verkeerd doen, en kom weg dan mee. Dan doen ek het weer, dan doen ek het erger. As ek vir een kind sê,
Jy sien, ach, ja, hier is soveel goeders wat ons moet in rekening hou. Ons leer nommer 1 hier al klaar ons kinders om so verkeerd op te tree. Vat nou jou kind, as hy seer gekry het, sê nou maar, hy het nou geloop en hy het sy kop gestamp hier teen die klavier. En nou sê hy, stoute klavier, kom, slaan, stoute klavier, hoe voel jy weer? Ach nee, ons nog slaan, ook een stoute klavier, nee. Nou is hy getrouwd. Nou stamp sy vrou, hey. Van pa en ma het hom so geleer. Kan ek amen kry in hierdie kerk? Kom, ons gee die Here lekker lof op het. Gaan! Ja, stoute. Moenie dit doen nie. Hy gaan allemaal winterbakke klap. Jy gaan elke brief van die school afkry. Jou kind slaan die hele klas uit mekaar uit. Want jy het hom geleer, stoute. Alright. As ons net kan lach in hierdie tens. Goed, die eerste is, passieve manne, bring nou al hierdie goeders na kant toe, en dit ontwikkel, passieve manne, ontwikkel a wild woman, a wille vrou wat skree en aangaan, en nummer 2, confused kinders. Het jy al confused kinders gesien? Hy sit net so, en kyk al net so voor. Ja, hy is confused. Hy het geen spaak, hy het geen leven nie, hy kan nie lach nie, want hy mag nie lach nie, hy pak op die of daar, hy is so confused, hy weet nie meer, as die leier, die man, nie die leiding gee, dan begin iemand in die huis die leiding vat, en luister, jou vrou sal het graag vat, maar die kinders wil het baie graag hê. As jy passief bly en bly, begin jy jou vrou ontwikkel wat wild is en loud is. En nou, die huis moet gerand word. Jou vrou moet dit nou maar doen. Baie vrouwen sê, pastoor, jy weet, ek moet nou maar, want as ek nie dit doen, want nu gaan dit, niemand gaan dit in my huis doen. Iemand moet dit doen. Maar het klink van my sister, as ek nou vir jou sê, los het alles, gee doen. Sy sal nie baie graag, ons gaan met die vrouwens hou, hulle wil nie baie graag het neerleen, hoor. Hulle lyk nogal om control te heen, maar ons sal hulle goeie beurt gee. Maar nou, die gevaar is nou begin die kinders die huis raam. Ma het gesê, pa het niks gesê nie, hy klim maar net in, waar sit jy nie, ek sal aan die passagierskant sit. Ek sal maar hier sê. Hierdie een skree McDonald's, hierdie een skree Kentucky. Geen discipline nie, allemaal is confused. En van wat jylle wegtrek, tot het jylle by die drive-thru kom, is dit absoluut chaos. En dit hoort nie so nie. Het hoort nie so nie. Hierdie is baie, baie prakties, maar dit kan ons baie help. Die grootste nood en uitroep in ons families is, die manne moet hulle plekke weer inneem. Kan ek een goeie amen kry? Goed, dit is wat vat het om een man te wees? En staan daarby. As dit van my vat, pastoor, wat jy vanmorgen vir my sê, ek moet nie passief wees, ek moet actief wees, ek moet een besluit te neem, ons gaan nou na die geestelike meekijk, dan gaan ek het vat en ek gaan het doen. Dit is net te moeilik, manne. Dit moet ook net geleer word, of jy moet dit hoor. En sisters, asseblief, moet nie vir jou man nie na gaan preek nie. Daar is een tekst in 2 Timoteus wat sê, jylle vrou word jylle manne te wen sonder een woord. O, ek ken nie so vrou nie, maar ons bid vir sulke vrouwens. Ek gaan vir jylle dit lees. O, hier is te veel goed. Manne is bang, want hulle is nie gewys. Baie mans is regtig bang. Man is net selfstandig en goed met iets as hy dit goed kan doen. As hy hierdie engine en hierdie spanner, geef my 15, ek sê, hoe weet jy, is hy 15, moet hy nie 14 wees, nee, ek sê, is hy 15. Hy ken sy spanners, hy ken sy werk.
Maar dan doen het lekker en hy doen het lekker. Nou, als jy met die selfde ziel wat jy het, so by die werk, geef my een 15, geef my een Bobby Jan, geef my dit, geef my een tang, geef my een blauwdraal, en jy weet, daar, joe, daar staat die ding loop. Kom ons gaan huis toe en sê, geef my een 15, geef my een draad, geef my een tang, daar staat ons huis, kom, ons gaan, is die probleem in die huis, ons gaan het uitsorteer, en samen met die Here gaan ons huis, een huis tot die eer van die Here wees. Kom ons gee die Here lof, kom ons gee die Here eer. Come on! Dis een man wat in die huis kon sê, wat fout, dacht nee, dis niks, ons gaan nou bid. O, ek kan het onthou, recht hier, ons bediening het ons by groot krisisplekke en punte gekom, en elke keer, ek het nooit my kinders het gespaar nie, ek het my kinders geken in het, en gesê, kom in die kamer, sit op die bed, en dit is die posiesie, dis wat nou gaan gebeur, ons moet trek, of dit gaan gebeur, of dit is dit, of dit, en had ons handen gehou, en ons begin huil, en ons begin saam bid, maar kom ek vir jou vertel, dis een huis wat stand hou tot eer van die Here. Kom ons gee die Here groot lof. Kom ons gee die Here eer. En die kerk moet meer hier praat. Luister baie mooi. Polities word ons geleer. En ek wil jy moet hierdie twee ding uit jou gedagte uitvee. Dat allemaal is gelijk en allemaal is diezelfde. Die Bijbel sê dit nie. Die Bijbel sê die man is die leier en die vrou is die help. Ek gee nie om wat die politiek sê, en ek is nie een wat die politiek aanvat nie, maar ek of jy sê, hulle kan nie stellings maak wat in lijn is, wat reg teen Godse woord staan nie. Dit moet in lijn met Godse woord wees. So, vee daai ding uit jou kop uit, allemaal is diezelfde, is nie diezelfde nie. Elkeen het sy rol om te speel. Goed, en dan die tweede is, kry dit uit jou gedachte. Nummer twee, die gedachte wat baie keer miskien van die kerkse kant afkom, dat die vrou is nou weer niks nie. Jy weet, sy mag nie praat nie, sy mag nie in die vergadering wees nie, dit is so. Vandag in die vergaderings, as ons gaan bid het, by die westelike muur, saam met die jode, dan net die manne gegaan, had die kippa of een bedekking op hulle kop gesit, dan gaan bid hulle daar, dan sa afskorting, en aan die ander kant bid die vrouens. Maar dis nie te sê, hulle mag nie bid nie, dis nie te sê, hulle kan nie tot God bid nie, hulle het net soveel reg om te bid. So, daar is ook een ding wat baie keer, en dit is van die kerk afgekom, dat die vrou is die vloerlap, en sy is die voetmat, nie in die minste nie, die Bybel sê ons met mekaar, aan mekaar onderdanig wees, en so ons twee aan Christus. Ons gaan nou na die tekst kyk. Die Bybel sê vir ons baie duidelik, ons moet nooit, so ek wil, jy moet hierdie twee verkeerde gedagtes net van ontsla raak. Is daar man in die huis? Man wees in ons thuiste, in ons huwelike. Goed, begin altyd met die onderwerp aan mekaar. Hier is een baie, baie belangrike skrif wat baie predikers mis, en is net die tekst voor dit, het koppel eindelijk hierdie tekst, Galasiërs 5:21, en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. En aan mekaar onderdanig, hy praat van die vrou onder die man oor die vrou, en dan sê aan mekaar onderdanig in die vrees van die Here. Onderdanig beteken hypo tasso, wat beteken om onder gesag te staan. Dit is die wonderlikste veiligste plek vir 'n vrou om te wees, en dit is om onder haar man se gesag te staan.